Soms maak hierdie goeie naam deure vir jou oop. Daar is die jong man wat getuig het en gesê het, my vader was nie eers gered nie, maar hy was 'n eerbare man. Hy was 'n man van sy woord. Hy was 'n man van integriteit. Hy's 'n man wat nooit skuld gemaak het nie, en dit het deure vir hom oopgemaak wanneer mense uitvind wie se seun is hy. In Vredendal het 'n sekere vroutjie vir my 'n verskeie kere vertel dat 'n ou tannie vir haar gesê het by geleentheid, my kind, jy sal nooit honger ly nie, want jou pa het vele mense kos gegee. In 1 Samuel 9 vers 6 sê die dienaar van Saul van Samuel, hulle het hom nog nie eens ontmoet nie, en gesê, in hierdie stad is die siener, hy's 'n geëerde man en sy woord kom uit. Selfs in die geesteswêreld het die bose geeste geweet van Paulus. Hulle sê, Jesus ken ons en van Paulus weet ons.